Nou kyk hier, nee, ek is nou hier by Uncle Y. Ja, aan die van die boeg van Luther Van die is 'n dik boegner hierdie, nee. So So ons see kosse. when he saw me, he said, "Hey, arrivari." Dit is 'n gevaarlike topic. Maar kom ek wys jou wat maak Uncle Y, nee. Hy maak nou vir julle. Check hierso. Check hierso. Deep fried crayfish Johnny. Curry is 'n curry en 'n Curry kreef. En 'n curry garlic kreef met 'n tamatie. Maar se kyk net daar. Moenie kom speel nie. Moenie kom speel nie, bra. Hy maak hy gevaarlik. So if you come to the crayfish, nee, the first stand if you come in, say Uncle Y, Arrivari het my gestuur. Yes, kyk hierso. Kyk hierso, kyk hier. Kyk hierso hoe lyk dit hier by hom. Kyk hoe lyk dit hier by hom. Wat 'n Johnny is daai? Hier is jy kan hom sê is 'n sosatie of wat sê hulle? Kyk hierso. Is amper so. Dis amper soos 'n vis sosatie Johnny. Maar kyk daai Johnny. Kyk daar. Check hier. Nou ek net wag dat ek die kamera omdraai, dan kan ek mos nou mooier sien. So hier kan jy 'n hele platter kry, man. Tentakels. Ons noem dit die boegplatter. Die boekplatter, dis die boekplatter, ja. Kom kry die boegplatter hier by Uncle Y. En kyk daar op sy hemp, Uncle Y. Dis Uncle, dis nog 'n lekker sousie. Ja, pak hom in. Uncle Y. Uncle Y. Check hierso. Eerste stalletjie as jy inkom by die Crayfish Festival, né? En kom kry maar sommer hier ook van die noedels by die mense. Moer se moer. Hier by Wendy Bailey. Ke monate kaofela. Uncle Y, arrivari, my broer. Ek is so bly ek het jou gesien, man. Kachili, kachili. As jy nou lus is vir vrek, dan vat jy van daai Johnny ook. As jy warm en kook gedoen. Dan vat jy daai een. Sê arrivari, Uncle Y. Yo, welcome everybody.